Rofika, baie dankie. Ons gaan. Ek is vreeslik dankbaar dat jy by ons is vanavond. Rofika se Pinksterreeks het baie goed afgegaan in ons gemeente. En ek is regtig, ek ag my gelukkig om iemand van jou statuur hier op die lig te kan kry vanavond. Ons gaan vanavond praat oor die Bybel, oor die Bybelvertaling. Watter vertaling is die beste vertaling? En Gustav het al klaar vir my gesê, hy hoop Rofika gaan sê die NIV. Maar ons wil daar die gesprek dan voer vanavond oor watter vertaling is die beste vertaling. En ek wil graag die gesprek so begin om nou net vir u te vra, Rofika, die verskillende soorte vertaling. Want jy kan sien as jy bijvoorbeeld een parafrase lees en jy dis die 53 vertaling, dan sien jy hier 'n verskil in die vorm van vertaling. Verduidelik net bietjie vir ons wat gaan daar. Ja. Miskien is dit die maklikste om eers voordat ons oor spesifieke vertalings te praat, as ek vinnig verduidelik dat daar, as mense dit amper kan voorstel soos op 'n liniaal, waar jy 'n kontinuum het en op die een punt van die liniaal is wat jy nou genoem het 'n parafrase vertaling. En op die ander punt van die liniaal is 'n letterlike woord vir woord, ek kan amper sê, nie 'n vertaling nie, maar 'n oorsetting. Dis die twee uiterstes. En elke Bybelvertaling wat ons tot ons beskikking het, lê iewers op hierdie liniaal, op hierdie kontinuum. Die 33-53 vertaling lê taamlik na die kant toe van 'n letterlike oorsetting. Die 83 vertaling lê weer net daardie kant van die middel. Hy neig so half na 'n kan ons sê na parafrase toe. Hy begin op daardie pad. Die goeie benaming vir hierdie twee punte is hierdie een op my linkerkant is ons die geleerdes praat van dis brontaal georiënteerde vertaling en op die regterkant is dit weer teikentaal georiënteerde vertaling. So nou hang dit af wat die Bybelvertaal span en die opdrag wat hulle gekry het waar op hierdie liniaal 'n bepaalde Bybelvertaling bedoel is om te wees. Nou, Rofika, as ek nou in Engels vir jou 'n sin sou gee, dan is dit toch nie die ideaal dat jy hom so woord vir woord vertaal nie. Alhoewel mense sê dis die naaste aan die Griekse teksbron of Hebreëse bron. Verduidelik net 'n bietjie vir ons, want dis 'n ingewikkelde ding hierdie. Jy kan toch nie 'n ding so letterlik vertaal. Goed, nou, letterlik woord vir woord oorsetting is jy heeltemal reg, as 'n mens nie die oorspronklike taal ken nie, gaan dit in baie gevalle glad nie sin maak nie. So daar is daarom 'n aanpassing, maar die bedoeling is van so 'n vertaling om so naby as moontlik aan die oorspronklike taal se sinsbou en een woord altyd met dieselfde woord in Afrikaans vertaal ensovoorts. So die ideaal is vertaal. Ek weet nie, Anton, of jy die Griekse interlineêre Bybel ken nie. Ja. Daar is so, letterlik op die bladsy, jy ken dit, is die Griekse woorde en reg onder elke Griekse woord is die Afrikaanse woord. Maar dan kom die uitgewers die leser te help deur aan die linkerkant 'n direkte vertaling te gee en aan die regterkant die 83 vertaling. En as 'n ou nou daardie drie het, die oorsetting, as ek dit so kan noem, en jy het 'n baie letterlike vertaling aan die linkerkant en 'n meer vryer vertaling aan die regterkant, kan 'n ou ver kom daarmee. Ek wil graag 'n voorbeeld gee van wat ek dink baie van ons Bybelgebruikers goed sal ken. Met die in verband met Johannes die Doper staan daar geskryf dat hy het die doop van bekering gepredik. Die doop van bekering. Die 83 vertaling maak van daardie frase, die Grieks het letterlik het net so, die doop van bekering.
is net twee woorden. En die een worden aangeduid met de genitieve van, die doop van bekering. Volgens goede taalreëls, is nie sommer uit die duim uitgesuig nie, kan die frase weergegeven word in een werkwoord. En so sal een vertaling dan sê, hy het verkondig dat mense hulle moet bekeer en gedoop moet. Jy kan hoor, nou gaan een gewone persoon gaan dit tamelijk goed nou kan verstaan, terwijl die doop van bekering is nie 100% duidelijk, as een mens nie mooi weet nie hoe dit moet wees. En dit is een goeie voorbeeld van die verskil tussen een oorsetting, een baie letterlijke vertaling, en een vertaling wat die tekentaal in gedachte hou, en die selfde ding sê op die manier wat die tekentaal hoorder dit makkelijker gaan verstaan. Goed, Prof. Rika, nou sê vir my, ons wil nou weet wat die vertaling is die beste, die voorbeeld wat jy net gebruik het, wanneer interpreteer vertalers verkeerdelik? Kyk hulle, jy het nou die bekering gedeelte geneem, wanneer het hulle een verkeerde bril wat hulle dra? Ja, jou eerste vraag, wat er vertaling is die beste, wil ek eerst so bykie, ek wil amper sê, een geldige vraag sou wees, waarvoor? Vir watter doeleinde? Een vertaling wat homself plaas ergens op hierdie kontinuum. Elkeen het bestaansreg. Een vertaling wat meer brontaal georiënteerd is, het bestaansreg. Een wat hier in die middel rond is, het bestaansreg, het een bepaalde gebruiksfunksie. En net so ook een, noem we dan nou maar een parafrase vertaling, het ook een bepaalde gebruiksfunksie. Om uit te kom by jou, die implikatie van jou vraag, Anton, sal ek sê, noem het maar die beveiliging, lê in die vertaalmethode. Ek gaan eerst baie grof een maatstaf gee. As ek te doen het met een vertaling, wat vertaal is deur een of twee persone, gaan ek baie sceptisch wees oor die vertaling. Al was daar die persoonse bedoeling hoe goed, en al was daar hoeveel passie by betrokken, en al is die persoon hoe goed akademiese onderlê om dit te kon doen, daai persoon het bepaalde voorveronderstellings, is in een bepaalde denominatie met bepaalde leerstellige uitgangspunte. Terwijl, net die omgekeerde, hoe meer persone betrokken is, en dan nou nie persone, ek sal maar sê, uit dieselfde familie nie, persone, allemaal ernstige christene, wat op verskillende terreine specialiste is, dan gaan ek die vertaling meer vertrou, want vooral as een mens sê nou maar uit gereformeerde oortuiging, en uit baptistische oortuiging, en uit pentekostalistische oortuiging, persone in een span het, dan kan een mens die verwagting hê, dat die vertaling wat daar uitkom, gaan so wees, dat nie een enkele persoon, sy, sal ons maar sê, stokperkie standpunte, in vertaal het nie, want die kruiskontroles was te groot, en so, daar lê dus die maatstaf. Is dit een vertaalspan? Was daar goeie discipline? Is die selectie van persone wat saam kerklik gesanctioneer, as ek maar die lelike term kan gebruik, en hoe meer ek daarop kan ja sê, hoe gemakkeliker is ek om te weet ek kan vertrou. Prof. Rika, nou kom ons gaan na die Hebreeuwse en die Griekse manuskripte toe. Ja. Ons het al baie gehoor dat mense sê, aanvankelijk byvoorbeeld die King James Version, dat die Geneefse vertaling het glad nie gehou van daar die
King James vertaal nie, want hy het gesê dat was 'n verkeerde Griekse manuskrip. Verduidelik jy 'n bietjie vir ons die, waar kom die ding nou van die oorspronklike Hebreeuse manuskrip, die oorspronklike Griekse manuskrip? Is daar dan verskillende manuskripte gewees? Ja, ek gaan vooral my toespits op die Nuwe Testament, ek kan oor die Ou Testament ook ietsie sê, dis minder my spesialisterrein, terwyl op die Nuwe Testament kan ek met tamelike vaste grond onder die voete praat. Ons hoef nie eers na die King James toe te gaan nie, ons kan maar sommer gaan na ons 33-53 vertaling toe. En voor ek daarby kom, wil ek sê daar is twee groot groeperings van oorspronklike manuskripte. Nou, ek gebruik nou die woord manuskrip, en as ek hom letterlik in Afrikaans oorsit, uit die Latijn uit, dan is dit handgeskrewe dokumente. Ons weet, boekdrukkings is eers, mense kan nou vir allemaal wat saamluister vra, wanneer is dit nou weer uitgevind? Maar dit is eers hier in die 1500-1600s, is boekdrukkings uitgevind. Voor dit was dit met die hand oorgeskryf. En nou het ons te doen gekry nadat die eerste gedrukte Griekse tekst van die Nuwe Testament verskyn het. En ek wil graag Anton net so ietsie daarvan vertel, want dit gaan goeie insig gee waarmee ons te doen het. Maar ons sit vandag dan met twee groot soorte grondtekste. Die een kan een mens noem die meerderheidstekst, gaan het nou verduidelik wat het beteken. Die ander een is die sogenaamde minderheidstekst. Nou gewoonlik sê mens die meerderheid is reg en die minderheid is verkeerd. Maar as ek nou verder verduidelik, sal een mens sien, hier is dit andersom. Ek gaan nog so ietsie vertel, meerderheidstekst het as gedrukte tekst, na al die handoortekste, het toe boekdrukkings uitgevind is en die eerste boekdruk is, het maar gebeur wat nog steeds vandag gebeur, daar het competitie ontstaan, wie gaan die eerste wees om die Griekse Nuwe Testament en die Hebreeuse Ou Testament te kan produseer. En uitgewer het Nederlandse geleerde met die naam van Desiderius Erasmus genader en vir hom gesê, sal jy vir ons die eerste gedrukte tekst voorberei, ons sal omdruk, jy moet net vir ons die papier in die hand gee. Desiderius het gesê, hy sal dit graag doen, maar dit sal hom waarskynlik 5-10 jaar vat om dit te doen, want hy moet nou ooral rondgaan oor die hele beskaafde wereld van destijds, bekende wereld, en die handskrifte gaan opsoek in bibliotheke, dit met mekaar vergelyk, en op die manier uitkom by 'n betroubare tekst. En die uitgewer het gesê, vergeet dit, ons is in 'n wedloop, jy het soveel maande tyd, maak gou. En Desiderius het hom laat inpraat daarin. Hy het gedoen wat hy kon, hy het eintlik wonderwerk verrig. Hy het biblioteke in die ou kloosters en biblioteke, manuskripte by mekaar gekry, en sê nou maar, hy is besig met Matteus, dat hy het sy 10, 15, 20 manuskripte gepak, en hy sien, nie allemaal stem hier tamelijk saam, hier so een verskilliekie, en dan het hy die gemeenskaplike lesing oorgesit op die manuskrip wat hy nou vir die drukker voorbereid. So is die eerste uitgawe gedruk, en die uitgewer het die, wat sal mens dit noem, die bemarkingsfoefie, in die voorwoord ingesit, Anton, waar hy gesê het, op Latijn, hier het ons nou die textus receptus. Nou, mens kan soms wel via die Engels aflei wat dit sê. Dit is die tekst wat ons ontvang het, of dan die ontvangde tekst. Bedoelende, hierdie wat julle nou in die gedrukte weergawe sien, is precies die oorspronklike. En so staan dit toe bekend as die textus receptus. Ek wil nog een paar goed in die verband genoem het, ek gaan het eers los, as daar later tyd is, kan ek daar terugkom, of daar kan iemand vra wat my geleentheid gee om dit sal te doen. Maar daar die tekstus receptus, het toe
die grondslag geword vir die King James en vir ons, sal ek maar sê, ons moedervertaling, die Nederlandse Statenvertaling, waarmee Jan van Riebeeck Kaap toe gekom het en wat saam met die voortrekkers die noorde in is en vol uit die kerkbybel was, tot die 33 vertaling in gebruik gekom het. So, as ons dit dan mooi verstaan, die tyd toe die Statenvertaling en die King James gemaak is, was dit die mees betroubare gedrukte tekst, wat nogal die aanmatigende etiket gehad het van die textus receptus, die ontvange tekst, wat as basis gedien het. In die laat 1800s, nee, in die laat 1700s, dwars deur die 1800s, deur Godse wonderlike beskikking, is baie manuskripte ontdek. Ander biblioteke, in die noorde van Afrika, so laat as in die vroege 1900s, is nog die onder die sand in Alexandrië is een bibliotheek opgegrawe met een klomp manuskripte en toegebeur die wonderlike dat daar handgeskrewe weergawes van die Bybel ontdek is wat baie ouer is as die wat Erasmus op sy soektog in Europa daai tyd kon kry. Die Erasmusinne het allemaal gedateer hier so 700-800 na Christus en later, terwyl hier die nieuwe ontdekkings het selfs vroeg teruggegaan na die tweede, derde eeuw. Maar, daar was relatief min van hulle wat behoue geblei het. Mens kan dink, enige stamboom, hoe later in die geskiedenis, hoe meer is daar. Dink nou maar, Anton, as ons die knoetses sou vat, dat het waarschijnlijk een knoetse of knoesin, of ek weet nie wie was die persoon wat jou voorsate wat ingekom het nie. En vandag is daar waarschijnlijk duisende in ons land. En net so met die handskrifte wat oorgeskryf is, hoe later in die geskiedenis, hoe meer is daar. Genoeg gesê, daar is toe tamelike eenstemmigheid onder geleerdes al so vroeg as die laat 1800s. Dat die textus receptus is minder betroubaar, en dan is ek en jy het gesê, ons gaan bietjie praat oor hoe betroubaar is dit in elk geval, daaroor moet ons nog uitkom, of waarin lê die verskille, want dis nie asof jy nou vreeslike twyfel hoef te wees nie, maar die geleerdes was toe al seker daarvan, en ons het wonderlike getuienis van die korrespondensie, tussen ons eerste Afrikaanse Bybelvertaalspan, wat hier in die van 1914 af begin werk het, en in 33 klaargemaak het, waar hulle moes met mekaar uitmaak, watter brontekst, watter grondtekst gaan ons gebruik. En almal het saamgestem, dis beter om die sogenaamde minderheidstekst te gebruik, maar die deurslag gegee, die argument wat gesê het, mense, ons mense is so vertroud met die Nederlandse Statenvertaling, ons moet die verandering in twee stappe doen, ons moet eers net die taal vir Afrikaans. As ons nou ook die grondtekst gaan verander, gaan hierdie Bybel nooit ontvang word deur die gemiddelde leser nie. En so het hulle toe besluit, al het hulle geweet, dit is die swakker grondtekst, om toch daarmee vol te hou, en dis toe eers met die 83 vertaling, dat die minderheidstekst as grondtekst gebruik is. Ek stop eers daarop. Goed, Prof. Fika, nou, dit is so interessant wat jy gesê tot sover, die beskilliging wat ons baie keer hoor, is maar in die foute gemaakt nie, het hulle nie maar self versluit, wat kom in die Bybel en wat nie. Die wonderlike beskikking van God die Heilige Geest met watter presisie hierdie oorskrywing plaasgevind het. As mens vandag, en daar die vergelyking is nou selfs op rekenaar al gedoen, ons weet hoe krachtig
rekenaar is om verschillende variaties te kan met elkaar vergelijken. Dan is die typische verschillen is wat een mens baie makkelijk kan krijgen wanneer iemand oorskryf van een handgeschreven document om een volgende een te maken. En misschien so even so vertel van hoe dit gebeur het. Mens kan jou indink, kom ons sê, Paulus het sy brief aan die Romeine geskryf. Mense is onder die indruk van die kostbaarheid van hierdie document, en in plaas van om dit nou van Rome af te stuur, kom ons sê, Efese toe, is daar gereel, maar kom ons kry 'n professionele oorskrywer om die boek hier by ons oor te skryf. Die professionele persoon, is met baie keer was daar ook controleurs gewees wat seker gemaak het is reg oorgeskryf, en so het 'n kopie, 'n handgeskrewe kopie van die Romeine brief in Efese beland. By Efese gebeur dieselfde. Daar's weer iemand wat dit oorskryf ensovoorts. Later, toe die kerk gevestig geraak het, was daar, ons kan maar amper sê, produksiehuise gewees by kloosters, waar onder toesig van 'n priester 20, 30 persone gelyk een dokument oorgeskryf het. Iemand het dit voorgelees. Daardie persone het geskryf terwyl dit voorgelees word. Iemand anders het gecontroleer dat hulle reg skryf, en op die manier het die oorskrywing plaasgevind. Tipe foute, en dit gaan ons luisteraars dadelijk laat verstaan waarmee, wat se type foute ons mee te doen het. Wat byvoorbeeld gebeur het, Anton, is iemand wat een boek bestuur het, in die kant woorde bygeskryf. Sê nou maar byvoorbeeld, by die Ons Vader ingeskryf, aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Dit was nie die oorspronklike teks nie. Hy dalk of op grond van wat elders in die Bybel staan, of so aangegryp deur hierdie gebed, om dit beamend, bevestigend by te sit. 100 jaar later is daar iemand wat dit oorskryf en hy sien hierdie kant aantekening en dink, oeps, die vorige oorskrywer het dit seker vergeet, en dis toe 'n korreksie wat hy aanbring om dit aan die kantlyn te skryf. Ek gaan nou sy fout regmaak en ek skryf dit binne in die teks. En op dis manier, dis byvoorbeeld 'n verklaring vir daardie toevoeging tot die Ons Vader. Ek gaan nog so twee voorbeelde noem van typiese variasies. Daar sal staan, Jesus het langs die meer van Genesaret geloop, en hy het mense gesien wat vis vang. 'N oorskrywer sal daai hy waarskynlik per abuis vervang met Jesus, sodat daar weer staan Jesus en nie hy nie. Nou ja, wat is die inhoudelike verskil? Niks. Want is toch duidelik waarna dit verwys. Is nog 'n type fout wat voorgekom het. En baie keer was daar leesfoute, sien nogal baie daarvan. Weet, een woord eindig met 'n N, die volgende woord begin met 'n N. In die Grieks was daar nie spasies tussen woorde nie. En die oorskrywer het per ongeluk net een N geskryf. En dan kry dit 'n ander betekenis. Nie agtergekom nie, terwyl as ons vandag daarna kyk, dis waarskynlik wat gebeur. Ek eindig hierdie opmerking van jou, Anton, met die volgende. Natuurlik was daar baie min kere, maar daar was baie keer persone wat om leerstellige redes iets ingesit het. En dit staan uit soos 'n seer vinger, want dit hoort nie daar nie, het klop nie met die res van die skrif nie. En as persone wat dit bestudeer nou daarna kyk, dan is dit so duidelik dat hier was 'n invoeging gemaak, want
al die andere handskrifte het nie daar die woorde in nie. Daarom word het nie daar nie. Anton, ek stop daar. Fika, dankie. Ek gee eers jou een vraag wat Corneille ingooi. Corneille vra, maar die hele moeilike saak oor die apokryfe boeke, eindelijk is die vraag, wie het besluit watter boeke gaan in die Bybel wees? Verder nie, volgens die daai, want staan nou die tekst waarmee jy moet werk, maar ek dink het is toch ook belangrijk om te sê, hoe weet ons dis nou die oorspronkelijke manuskrip wat ons wil vertaal, nee? Ja, goeie vraag van Corneille. Corneille, die 66 boeke wat ons in die Bybel het, dis nou eindelijk jou vraag. Wie het besluit, dis hierdie 66, en nie nog die apokryfe en die pseudepigrafiese boeke daarby. Ek gaan eers Corneille se probleem so bietjie verdiep. Met die nieuwe vertaling, die sogenaamde direkte vertaling, wat later van jaar verskyn van die hele Bybel, waarvan ons al die Nieuwe Testament en Psalms 5-6 jaar gelede gekry het, daar die vertaalspan het onder opdrag ook die Bybel wat geproduceer word, gaan ook geskik wees vir gebruik deur die Rooms-Katolieke Kerk. En, Corneille, soos jy waarskynlik weet, die Rooms-Katolieke Kerk het in hulle Bybel ook die apokryfe boeke. En so kom daar dan een Bybel vir gebruik deur die Afrikaanssprekende Rooms-Katolieke, wat tussen die Ou en die Nieuwe Testament ook die apokryfe boeke in. Nou, wil ek Corneille se vraag beantwoord. Corneille, die antwoord, vir my wonderlik geruststellende antwoord, lê in die verskil tussen herken en erken. En ek gaan dit verduidelik. As 'n mens sê, die kerke het die geskrifte tot kanoniek verklaar, dan is Corneille se ongemak helemaal van pas. Want dan, waar lê die bevoegdheid om te sê, een boek is kanoniek of nie? Dan lê dit by die synode, daar die klomp kerke wat saamgekom het by Kartage, om te besluit wat er boeke is in en wat er is uit. So, om iets te erken, is lê die bevoegdheid by die erkenner. Terwyl, waaroor het gegaan het, is die kerke saam het sekere boeke herken as gesagvol. En het staan so mooi in een van ons belydenisskrifte, dat selfs 'n blinde kan met 'n stok aanvoel dat hierdie boek hoort in die Bybel, of hierdie boek hoort nie in die Bybel. Corneille, wat het die kerke gedoen toe gekom het in synode? Die woord synode beteken natuurlik, al die paaie het saamgekom, die kerke het by mekaar gekom om te sê, ons het verskillende versamelingsboeke, hier in Griekeland gebruik ons 68 boeke, daar in Italië gebruik julle 70, en een ander deel in Afrika word daar net 60 gebruik, iewers is 'n probleem. En die kerke saam het toe gesê, nou maar kom ons vat dit boek vir boek, en hulle het lyste gemaak om te sê, hierdie boeke, uiteindelik 66, is daar geen twyfel oor, dat hierdie boek homself aandien as geïnspireerde woord van God. En oor die ander boeke het hulle dan gesê, hierdie boek dien homself aan as nie geïnspireerd nie. En op daardie manier het dit gebeur. Ek as Corneille dalk nog wil invra, is hy baie welkom. Nog 'n klein opmerkingkie, Anton. As Corneille dalk die Bybel in praktyk ergens op sy rak of by die huis het, tussen ons het 'n klompie artikels ingesit destyds, en net voor Matteus is daar 'n paar artikels, en daar is byvoorbeeld 'n enkelbladse artikel, wat ek dink baie maklik sal lees, met die opskrifie, waarom
is hierdie 66 boeke die Bybel. As Corneille dalk daai bladsy lees, gaan dit vir hom ook baie help. Goed, prof, dankie. Kasper vra die volgende interessante vraag. Hy vra, kyk, dis nogal 'n vraag, hoekom het Engels 35 vertalings en Afrikaans het net 5 vertalings? En nou voeg Kasper die moeilike ding by, die Here gaan ons toch beskerm. Hy wil toch ook, hy waak oor sy woord, is dit nie waar nie? Hy wil, die woord is toch belangrijk, maar nou kry ons die moeilike ding, a Joyce Meyer Bible en a John MacArthur Bible, verduidelik vir ons daai konsep ook asseblief. Ja, eers wat die getalle betref, jo, ek weet nie hoe oud jy self is nie, vraagsteller, maar tot in 1983 was daar eintlik maar een Bybelvertaling. Anton, ek praat toch reg, nee, het was die 33-53 vertaling. Ja. Daar het hier in die vroege 70s die Lewende Bybel beskikbaar gekom, ek weet nie wie dit kan onthou nie. Die eerste volle Lewende Bybel was so in die middel 70s gewees. En nou al die rykdom dat ons daarby het, en dis nou waarna jy verwys, het ons die 83 vertaling, ons het die boodskap, ons het die nuwe lewende vertaling, en ons het die Bybel vir almal, of die Bybel vir dowes, wat geword het die Bybel vir almal, en natuurlik die parafrase, die boodskap. So, ek wil sê, ek sal dit amper omkeer, hoe het God ons klein taalkie, ons jong taalkie, nie geseën, met, nommer 1, die Bybelkundiges en die kundiges rondom die brontale en Afrikaanse taalkundiges, dat dit moontlik is dat ons op daai spectrum van brontaal en teikentaal georiënteerde vertalings, daarom 'n spectrum het. 35 Engelse vertalings, as 'n mens die Engelse imperium van taal moet vergelyk met Afrikaans, dan is dit maar 'n ou druppeltjie daai 35. Terwyl vir ons sprekendes het ons die om by die tweede been van jou vraag uit te kom. Ek dink die vraagsteller, ek sê net weer die vraagsteller se naam, Anton, ek het dit is Kasper. Kasper. Dis duidelik, Kasper, dat jy 'n denkende mens is. Op 'n plek staan daar woorde wat 'n mens nogal nie ek begryp. Hier is predikers wat uit jaloesie en met valse bedoelings die evangelie verkondig en vir my pyn veroorsaak hier in die gevangenis. Maar dan voeg hy by, hoe dit ook al is, die naam van Christus word verkondig. Precies dit kan ons sê van meeste Bybelvertalings. Maar ek wil eers weer herhaal wat ek vroeger gesê het, hoe meer, hoe groter die span is, hoe groter die span is wat meegewerk het, hoe meer getuienis ek het van die gedisciplineerdheid van goeie beheer, van duidelike vertaalfilosofie, en dat daar nie 'n enkele persoon die boottoon voer nie, dat het 'n span is entyd, hoe meer vertroue het ek in die vertaling. En daarom sal ek altyd sorg dat ek, kom ons sê maar, ek het rede, ek persoonlik, en ek glo julle ook, om die Bybelgenootskap se vertaalprojekte te vertrou. As ek maar die jongste ene wat nou gaan verskyn in Augustus, ja, later verjaar, ons is al daar. die manier wat dit gebeur, daar is kundiges opgevra by al die denominasies. Daar die persone is gekeer, hulle moet Nuwe Testamentiese, Ou Testamentiese, wat ondergrawe is, wat internasionale erkenning het. Tweede kategorie was brontaalkenners, persone wat Grieks en Hebreeus en Aramees goed ken, met ander woorde, doktersgraad daarin het,
erken word in die internationale gemeenskap as 'n persoon wat, as die persoon praat, kan jy luister. Dan Afrikaanse taalkundiges en letterkundiges en vertaalkundiges. Jy kan hoor die spectrum van specialiteite. Die persone is in spanne saamgevoeg. Elf die voorreg gehad om exegeet te wees. Sommige was 'n tweede exegeet. Ek het die werk eerste gedoen, op 'n bepaalde manier goed gemotiveer, en uiteindelik het die tweede exegeet dit beoordeel, en ek en hy moes mekaar eers vind, voor ons daai produk vir die taalkundige, die Afrikaanse taalkundige gegee. En daardie persoon het dit dan weer vir die vertaalkundige gegee. So uiteindelik was ons nou allemaal tevrede, hierdie produk is reg. Anton, ek wil nou nie te diep ingaan nie, maar ek noem maar, daar was 4-5 fases. Die hele poging tot dusver is dan vir 'n tweede span gegee, wat precies dieselfde gedoen het. Uiteindelik is daar 'n kerklike, noem het maar 'n kerklike leeskomitee. Kerke het verskillende persone aangewys, wat as gewone lidmate gewoon net die boek gelees het en kritiek gegee. Daardie vertaling was gepubliseer, mense kon kommentaar instuur, en so is al daardie kommentaar verreken en verwerk, en uiteindelik in 'n laaste fase was daar dan 'n koördineringskomitee, wat uiteindelik, waar daar nog verskille is, dit besleg het. So, Kaspe, lê daai toets aan, gaan kyk in die voorwoord. Die oomblik as dit 'n enkel persoon is, beteken dit nie ek gooi die boek weg nie, maar dit beteken ek gaan hierdie persoon se vertaling die heeltyd kontroleer. As ek dan nou nie Grieks of Hebreeus ken nie, dan kontroleer ek dit met vertalings waarvan ek die vertroue het dat hier het 'n span aan saamgewerk. Ek stop eers daar. Ja, ek, ons tyd van ons, maar ek wil nog een vraag oor Markus 16 vraag. Almal sal nou sê, Markus 16 se laaste gedeelte is 'n latere byvoeging. Nou wil ek by jou weet, kan een mens daar uitbreek? Is dit Godse gesaghebbende woord? Een gedeelte wat dan later opgetel is met 'n bepaalde tekskritiese methode? Verduidelik net hoe daai beginsel werk. Ja. Jy sou seker dieselfde kon sê byvoorbeeld van die owerspelige vrou in Johannes 8, nee, wat ook duidelik is dat dit nie daar hoort nie. Dit is 'n belangrike iets wat gevra word. Ek dink wat dit in 'n sekere sin die besluit maklik maak, Anton, is lê die toets aan, is daar in hierdie gedeelte iets wat, kom ons gebruik die woorde, onbybels is. En is duidelik nie. Daar stomp of hy so stomp moes eindig, die meeste persone sê ja, dit was die bedoeling. Die skrywer het dit so bedoel. Ander het gesê, die laaste bladsy van die oorspronklike het weggeraak. En toe het iemand, 'n baie gelowige, vroom persoon, het as het ware een einde gemaak, wat volledig rein. Maar nou moet ek jou vraag antwoord, ek sal sê, mens kan dieselfde vraag nog vra, Anton, oor die slotgedeelte van die Ons Vader, want hy staan ook nie daar nie, en dit is selfs in die Heidelbergse Katechismus, word daai deel verklaar. Nee, die so jy so dieselfde vraag kon vra. My antwoord sal wees, as dit onomwonde duidelik is, dat hierdie gedeelte nie in die Bybel hoort nie, dan gaan ek op 'n ander manier, ek persoonlik, gaan op 'n ander manier daarmee. Want as dit duidelik is, dit was nie deel van die oorspronklike nie, al is dit Bybels, gaan ek dit eerder gebruik as 'n stuk getuienis oor wat iemand op 'n later stadium geskryf het, maar nie kan nie. Jy moet ook self ook sê, hoe dink jy ervare dominee?
Ja, ach Prof Fika, ek is so bly jy deel hierdie goed met ons, want ek besef wat sy probleem jylle mee worstel, en jy wat studenten moet leer ook, ek dink vir my gemoed is dit net, of Marcus dit nou geskryf het, maak het nie gesaghebend nie, die vroege kerk het gelukkig vir ons gesaghebend gemaakt. Maar Prof Fika, vreselijk dankie vir vanavond, ek dink ons die einde van ons gesprek, mag ek jou vraag, ek sien hier is nog iemand, ja, hier so skryf net Kasper, hy sê, ek kan sien die geest van die Here deur hier gepraat vanaan, baie dankie, sal jy vir ons een gebed doen, bid vir Goede Hoop gemeente, ons het heel wat lidmate wat in die hospitaal is, met die COVID, ach, bid toch vir ons asseblief. My collega Willem het een beroep gekry, sal jy daarvoor ook bid asseblief. Wow, ach Willem, mag ek weet waar jy asseblief? Dis om Slanga toe. Slanga. Ons bid saam. Ons Vader, saam met Kasper, loof ons die grote naam, dat u dit beskik het, dat die oorspronkelijke oorgeskrewe dokumente oor eeuwe heen, in en uit biblioteke, in en uit kloosters en kerke, bewaar geblei het. Ons loof en prijs u dat u ook in ons taal, Afrikaans, selfs na 'n verwoestende Tweede Vryheidsoorlog, wat ons land lam gelee, dat u dit beskik het, dat daar voor die 1920s reeds persone met die gawes was en die akademiese vorming om aan die vertaling te kon werk, wat soveel vir ons Afrikaanse mense oor die dekades beteken. En dankie vir die theologiese diepgang en die geloofsdiepgang wat u bewerk het by geleerdes, theoloë, grondtaalkenners, taalkundiges en vertaalkundiges. Liefde vir u en u woord en nederigheid om te buig voor die gesag van die skrif. Daarvoor kan ons net vir u loof. Dankie dat ons hierdie skat van wysheid, hierdie lig vir ons pad kan hê. Ook nou, waar ons 'n tyd beleef wat nie een van ons voorsien het nie. En waar ons antwoorde moet kry op vrae wat ons nog nooit gehad het nie. Ons bid vir die mense wat swaar kry as gevolg van die grendelstaat, of het nou is deur siekte en of het is deur ekonomiese drukte. Here, wil u ons vir mekaar gebruik? Dankie dat ons hospitaaldienste ten spyte van al die gebreke, toch in baie dele, superdiens kan lever. Wil u daar die verpleegspan, die medische kundigheid, die dokters en specialiste as instrument in u hand gebruik, sodat daar optimaal herstel kan kom. Almal, ons wat dalk reeds platgetrek is deur die virus, maar ook ons wat nog wonder of dit ook ons gaan tref, mag ons uit die woord, die werk van die gees, die moed hê om normaliteit te handhaaf, om die beste te maak van elke situasie en elke dag voluit te leef tot u eer. U weet hoe om vir u herder en leraar Willem juist nou in hierdie tyd geroep het. Here, wil u vir hom duidelik wys of u met die roeping net wil herbevestig dat hy daar
in Secunda moet bly, en of jy hom inderdaad roep om in een nieuwe werkkring instrument in jy hand te wees. En wil jy al sy nabij mense gebruik om hom te help duidelijkheid kry om jy roepstem te kan hoor. Sien ons die rest van vanavond, sien dominee Anton, sien vir Koesta wat die ruggraat is van ons moderne manier van communicatie. Sien ons, sien Secunda tot die groot naam. Amen. Profika, vreselijk dankie. Ons gaan die gesprek nou afsluit en gaan die nou skakel. Vreselijk dankie vir vanavond. Dankie Anton. En vir allemaal wat saam geluister het, mense kon julle allemaal sien en hoor.